Goeienaand julle. Ek dink julle is net so opgewonde soos ons om weer net terug te keer na die normale lekker kerkhou waar baie mense is, waar ons kan bietjie interact en bietjie fellowship sal hê. Ons glo daardie dag kom nader en dat ons nie meer hierdie hoef te doen nie, dat ons kan lekker saam met mekaar kuier weer in die sentrum en lekker kan groot gaan vir die Here. Ek wil vanaand bietjie met jou gesels oor wat definieer jou? In Engels, what defines you? Nou as jy mooi gaan dink is dat jy word gedefinieer deur jou optrede. Dinge wat jou opgewonde maak, dinge wat jy glo, goed wat jy glo, goed waarvoor jy 'n fight sal opsit. Dis toch goed wat jou gaan definieer. En hierdie goed wat jou definieer, maak ook en bepaal ook hoe jy optree in sekere situasies. Met ander woorde, hoe dien jy, maar ook hoe maak jy 'n verskil in ander se lewe. Nou, ek wil vir jou vra om somme nou al pause te druk en vir jou papier en pen te kry, want jy gaan nou die geleentheid kry om 'n paar goedjies neer te skryf en dan gaan jy so bietjie na jouself kyk en so bietjie selfondersoek doen vanaand. So my eerste vraag is, wat definieer jou? En jou definisie vir jouself moet toch kom uit jou waardes uit. En as ek dink aan waardes soos byvoorbeeld eerlikheid, integriteit, goedhartigheid. Nou as jy jou waardes nou neergeskryf het, dan wil ek hê jy moet dit as 'n basis gebruik. Dan moet jy so eentjie terugstaan en net sê, weet jy, as ek na hierdie goedjies kyk, is dit wat my as Jaco definieer? Is dit wat my optrede definieer? En doen so 'n bietjie selfondersoek in dit. Ek wil hê ook in dieselfde asem moet jy op 'n volgende kolommetjie moet jy die volgende neerskryf. Skryf goedjies neer wat jou opgewonde maak, goed wat jou angstig maak, goed wat jou bly maak, maar ook daai goed wat jou knoppie druk. Gaan skryf dit ook neer. En dan vat jy ook so 'n bietjie tyd en dan sê jy net maar, die laaste ruk in my lewe, hoe het hierdie goedjies 'n invloed gehad op hoe mense my sal definieer en hoe ek myself sal definieer? Nou ek het so met so 'n paar definisies, een woord definisies vir mense. Byvoorbeeld as iemand sê, maar dit is 'n aangename persoon. Dit beteken, man, dis baie lekker om met hierdie persoon te gesels, daar is sommer net iets aan hierdie persoon, die persoon is vriendelik, is maklik om te praat met die persoon. As jy sê iemand is vriendelik, man, jy kan hoe down voel, en as jy met hierdie persoon gesels, dan, man, jou gesig sal ook sommer net helder raak, en dis lekker om met hierdie persoon te praat. En as jy sê iemand is charmant, dan sê, man, dit is net iemand, almal wil met daai persoon gesels, almal wil net bietjie interaksie met daai persoon. Die persoon is lewendig en laat jou sommer goed voel, maar is ook opreg. As jy sê iemand is beleefd, dis nou jou mense wat sê dankie en asseblief. Dis 'n beleefde persoon. So het ek nou 'n paar positiewe goed genoem. Maar jy kan ook ander woorde kry soos ongeskik, kortaf, koud. Ons gaan nie vanaand op dit konsentreer nie. Ek wil vanaand vir jou net sê dat jou definisie word eintlik bepaal deur God. En ek gaan vanaand vir jou probeer verduidelik dat jy moenie dat die dinge van die wêreld jou definieer vir wie en wat jy is nie. Nou wil ek hê op die skerm gaan daar 'n paar woorde verskyn en ek wil hê jy moet net 3 van hierdie woorde kies vanaand. En wanneer jy hierdie woorde gekies het, wil ek hê jy moet so eentjie gaan terugstaan en aan die 3 woorde kyk en sê, wanneer as dit sou my persoonlike definisie van myself wees, hoe kan ek dit gebruik om 'n verskil in ander mense se lewe te maak? En ek lees hulle. Eerlik, direk, dinamies, gemotiveerd, objektief, selfversekerd, toegewyd, volwasse, doelgerig, verwaand, aandagtig, moedswillig, aanhoudend, 'n aanhouer of 'n wenner. So vat daar 3 van hulle wat jy glo jou die beste beskryf. En as jy langs jou maat sit, jou man of jou vrou of 'n vriend, sê net hoor, stem jy saam, is hierdie 3 die beste beskrywing van my? Maar kom ons kyk, wat sê die Bybel, hoe sien God ons? Jesaja 1 vers 9.
het ek jou nie beveel nie, wees sterk en volmoed, wees nie bevrees of verskrik nie, want die Heere jou God is met jou, oral waarheen jy gaan. En ek wil het vir jou in Engels lees ook. Be strong and of good courage. Do not be afraid nor be dismayed, for the Lord your God is with you wherever you go. So as ek hierdie vat en ek moet sê God vir my, weet jy wat, ek is by jou. Ek wil nie hê jy moet bevrees wees of angstig wees nie. En dis die definisie wat God vir ons het. Hy sê, omdat ek by jou is, mag jy nie eintlik hierdie goed hê nie. Hoor gou wat sê Deuteronomium 31 vers 8. En dit is die Heere wat voor jou uittrek. Hy sal met jou wees, hy sal jou nie begewe of verlaat nie. Jy mag nie bevrees of verskrik wees nie. Dis het bevel van God. So nou vat ek weer, weet jy, wanneer ek bang is, moet ek net hierdie vers onthou en sê, maar God sê, ek mag nie wees nie, want hy is met my. Wie sê Jesus, wees ons? Efesiërs 5 vers 8, want vroeger was julle duisternis, maar nou is julle lig in die Heere. Wandel soos kinders van die lig. Matteus 5 vers 14, julle is die lig van die wêreld. 'N stad wat op 'n berg lê, kan nie weggesteek word nie. Op 'n tyd keer is ons die lig, maar ons is die lig wanneer ons kies. Wanneer dit gemaklik is, en jy kan maklik praat oor die Heere in jou selgroepie, of self as ons bietjie kuier hier by die sentrum, dan is dit maklik om die lig te wees. Maar is jy lig daar buite? Of is jy bietjie skaam, of is jy bang wat gaan mense sê? Hierso sê, wanneer jy werklik daai stad op die berg is, kan jy nie jouself wegsteek nie. Romeine 1 vers 7, Handelinge 26 vers 16, 1 Petrus 4 vers 10, 2 Timoteus 2 vers 3 sê dat ons geliefdes is, heiliges is, geroep is, diensknegte en soldate van Jesus is. Nou vraag, tree ons altyd so op? Handelinge 1 vers 8 en Efesiërs 2 vers 10 sê dat ons getuies en werkers van hom moet wees. Nou partykeer is dit maklik om te vertel van Jesus, maar wanneer jy iets moet gaan doen vir Jesus of vir die koninkryk, dan raak dit nou 'n bietjie moeilik, want dan is die keuse nou so 'n bietjie moeilik. En dan het ons nogal 'n geneigtheid om so 'n bietjie verskonings te hê. En ek moet sê die lockdown het baie mense reg oor die wêreld so 'n bietjie in 'n terugsit plek gesit. Ek wil vir julle sê dis nie nou tyd om terug te sit nie. Ons het 'n geleentheid gehad om dinge so 'n bietjie te reorganise as ek dit kan sê. Maar nou is die tyd om weer die vlam aan die gang te kry. Nou is die tyd om weer net voluit vir die Here te gaan. Al is ons nou net eers 50 wat by mekaar kan kom en 10 in 'n sel kan kom. Ons moet nie laat dit ons afsit nie. Nou is die tyd om die lig te wees. Nou is die tyd om ons vuur weer aan die brand te kry en te sê, wat doen ons? Wat is volgende? Kom ons lig dit net weer op. Wie sien God? Wie sien God wanneer hy na jou kyk? Johannes 10 vers 27 en 28. My skape luister na my stem en ek ken hulle en hulle volg my. Vers 28. En ek gee hulle die ewige lewe en hulle sal nooit verlore gaan tot in die ewigheid en niemand sal hulle uit my hande ruk nie. Wat sien God? God sien ons as sy kudde en hy is ons herder. Maar God sê hierso, ons ken sy stem en hy ken ons. So wat sien God? God sien sy mense. Sien ons hom ook so? Sien ons hom as ons herder? God sien 'n perfekte skepping, soos wat hy dit bepaal het. Maar weet jy wat? God weet ook tog, weet jy, ons gaan nie aldag die regte ding doen nie. Wel, ek weet nie of mens ooit die hele dag die regte ding kan doen nie. Maar God gee vir ons altyd die geleentheid en hy sê, weet jy wat, ek weet daar is moeilike dae, ek weet dat moeilike tye is. En daarom het hy vir ons Jesus gestuur en Jesus was ons voorbeeld hier op aarde. Maar hy gee ons 'n geleentheid om deur die woord 'n ware refleksie te kry vir wie ons is en wat ons is. En dan gee hy ons uit sy genade die geleentheid om nader en meer soos Jesus te raak. En die ander ding wat hy ook doen is hy sit mense in ons lewe wat vir ons lief kan wees. Maar ook vir wie ons lief kan wees. En weet julle wat is die wonderlike ding? As jy die naaste mense, die naaste aan jou vat, en jy kyk na hierdie mense en hulle karakter en hoe hulle is,
Let daar baie van wie jij is en die mensen die naast aan om jou. So gaan en gaan kyk, met wie hou jy jou bezig? Is dit die mensen wat helpt dat jij die definitie is wat God wil hê jy moet wees? Ek het so 5 puntjies wat ik voor jou wil behandelen. En die eerste ene is, jij is waardevol. You are valuable. En so baie mense het in die lockdown tyd gevoel hulle het hulle waarde verloor. En ek wil vanavond vir jou sê, weet jy wat? Jy sal nooit jou waarde by die Here verloor nie. Nooit in jou lewe. Daar's niks wat jy kan doen wat hom kan wegdryf van jou af nie. Luister net wat sê die woord van jou waarde wat God in jou het. I am the creator and you are my creation. I breathed into your nostrils the breath of life. Dis Genesis 2 vers 7. I created you in my image. Genesis 1 vers 27. My eyes saw your unformed substance. Psalm 139 vers 16. So hy het ons al gesien toe ons nog niks was nie. I knit you together in your mother's womb. Dis Psalm 139 vers 13. I know the number of hairs on your head and before a word is on your tongue, I know it. Dis Matteus 10 vers 30 en ook in Psalm 139 vers 4. Luister na hierdie ene. You are fearfully and wonderfully made. Psalm 139 vers 14. Nou as ek na hierdie kyk en luister, moet ek vir jou sê, maak ek 'n afleiding wat sê, God het so mooi beplan aan ons. Hy het spesiale aandag gegee aan ons. Want hy sê ons is na sy beeld en dit moet awesome wees om te weet, ons is na God se beeld geskape. Het jy al ooit stilgestaan en gaan dink, is ek wie God sien ek is? Wat dink God van my? Wie sê hy is ek? Dan nummer 2 is jy is niet. En hoor hierdie mooi lijntjie. God crowned you with glory and honor as the pinnacle and final act of the 6 days of creation. So as jy nou gaan en jy maak hierdie amazing creation. Kom ons vat 'n koek. Dit is al die tierlantijnkies en mooi goeikies. En om af te rond, sit jy hierdie kersie boop hierdie koek. En dit is die afronding, of wat ook al jy daarop sit. Om af te rond, om te sê, al hierdie moeite en alles wat jy created, hierdie maak dit 'n perfection. En dis wat God met ons gedoen het. Hy het alles gaan skape, alles gemaak. En op die 6de dag het hy gesê, ek maak die mens. Is dit nie amazing om te weet wat God in tyd ingesit het in ons nie? You've been saved by grace. Efesiërs 2 vers 8. You've been justified by faith. Romeine 5 vers 1. Luister hierna. In my eyes you are a brand new creation. The old has passed away. The new has come. 2 Korintiërs 5 vers 17. En hierdie ene. Sin is no longer your master. For you died to sin and are now alive in me. Dis Romeine 6 vers 11. En natuurlik, all your sins are forgiven. In Johannes 1 Johannes 1 vers 9. Dan die derde enetjie. En hier wil ek vir jou sê, dit gaan oor, jy het sy gees. God se gees en Jesus Christus is vir ons een. Want Jesus het gesê, hy stuur iemand in sy plek. En ek wil vir jou 'n paar versies lees, wat dit net vir my bevestig. So, as jy praat van die Heilige Gees en van Jesus, is dit vir my, is dit 'n eenheid, want ek voel net, toe Jesus gesê het, hy gaan vir ons iemand beter stuur, is dit toch ook hy. Dit is hoe ek het net ervaar in my lewe. You not only have a new father, but also a new family of brothers and sisters. Dis Lukas 8 vers 21. Look to Jesus, keep your eyes on him. He is the author and perfecter of your faith. Dis in Hebreërs
12 vers 2. Christ is in you by my spirit and you are in Christ. Dis Johannes 5 vers 15. Ons moet verstaan die eenheid van Jesus, die eenheid van God, die eenheid van die Heilige Geest, die drie eenheid wat in ons is. En ons moet elke dag die Heilige Geest die geleentheid gee om deur ons te werk. Weet jy, daar is so baie getuienisse waar mense in ongelukke kon gewees het, maar die Heilige Geest het gesê, moenie vandag hierdie pad ry nie, ry hierdie kant om. En ek dink, as ons net gaan terugsit en jy gaan dink 'n bietjie van besluite wat jy geneem het, wat so anders kon uitgedraai het, waar jy sê, maar daai stemmetjie, dis nie daai stemmetjie nie, dis die Heilige Geest. Punt nummer 4, jy word transformeer. You will be transformed. As you seek me and see more of my glory, I am transforming you into the image of my son. 2 Korintiërs 3 vers 18 en ook in Exodus 33 vers 18. One day you will be changed in a moment, in the twinkle of an eye, at the last trumpet sound. Dis in 1 Korintiërs 15 vers 52. En luister na die versie. When Jesus appears, you will be like him, because you shall see him as he is. Dit is 1 Johannes 3 vers 2 en Romeine 8 vers 29. Nou hierdie versie maak my opgewonde vir die dag wanneer Jesus ons kom haal. Want dan gaan ons die Jesus wat ons in die woord van lees en die image wat geskep word, gaan ons sien wie Jesus regtig is. Dan die laaste enetjie nommer 5. Is jy verteenwoordig God Almagtig? Kyk na Jesus. Hou jou oë op hom. Hy is die skrywer en die volleinder van jou geloof. Therefore walk in a manner worthy of your calling. Efesiërs 4 vers 1. You are no longer darkness but light in my son. Walk as children of light. Efesiërs 5 vers 8. You are the light of the world, a city set on a hill. Matteus 5 vers 14. I have called you, is in 2 Petrus 1 vers 3. I have chosen you, is in Openbaring 17 vers 4. Ek sluit af en ek vra vir jou die volgende. Hoe sien jy jouself? Wat definieer jou? Skep jou omstandighede die totale verkeerde indruk of definisie van wie jy is. Laat jy toe dat die omstandighede so warbel om jou create, dat jy self nie weet wie is jy nie. Ek wil vanaand vir jou sê, dat die feit dat Jesus vir ons betaal het deur sy bloed, is ons vrygekoop van definisies wat nie ons deel is nie. Besef dat die vryheid in Jesus Christus en die roeping wat God vir jou het, jou definisie is. Ek bid vanaand regtig dat jy sal verstaan dat vanaand wil ek net vir jou sê dat die definisie van die wêreld is nie wie jy is nie. Die definisie wat God vir ons het, dit is wie ons is. Kom ons sluit die oë. Vader, ek wil vanaand bid dat elkeen wat hierdie woord gehoor het sal besef en sal verstaan, Here, dat ons definisie lê in wie U sê ons is, Here. Here, ek wil kom bid dat wat 'n verwronge idee die wêreld by ons skep, Here, dat ons dit sal afsny in die naam van Jesus Christus, dat ons dit nie ons deel sal maak nie, maar dat ons sal glo en sal verstaan en sal bely dat ons vrygekoop is deur die bloed van die Seun, dat ons gedefinieer word deur dit wat U in die woord vir ons sê. Wonderfully made. Here, ek wil vanaand kom bid vir elkeen, Here, dat vanaand die vryheid oor elkeen sal kom, dat elkeen die waarde sal besef wat U op ons plaas, Here. Ek wil vir elkeen bid, Here, dat die vryheid oor ons sal kom, Here. Ek dank U, Jesus, dat ons kan weet dat U ons lief het en eerste lief gehad het, dat U betaal het met U lewe, sodat ons vry kan wees. Ek loof U, ek prys U in die naam van Jesus. Amen.